Goeiemôre broeders en susters, ons gaan begin met die sing van Gesang 95, die baie bekende Onse Vader, wat ook baie geliefd in die gemeente is. Daarna die voorting en die seëngroet, en ek kondig dit nie weer aan nie, maar u gaan spontaan antwoord op die voorting en die seëngroet, met daardie pragtige gesang, dan ook Gesang 2, 4, 3, die eerste, die tweede en die derde vers. Ons hulp is in die naam van God, ons Vader, deur Jesus Christus, wat gister en vandag dieselfde is, en tot in alle ewigheid. Gemeente van die Here Jesus Christus, genade, barmhartigheid en vrede van God onze Vader, en Christus Jesus onze Here, deur die kragtige werk van sy Heilige Gees. Amen.
Kom ons luister met aandag, maar ook met die nodige eerbied na die wet van die Here, soos ons dit in Eksodus 20 opgeteken vind. Ek lees weer ook daar in my stilte tyd in Galasiërs 3, dat die apostel Paulus dit vir ons baie duidelik gee, dat die onderhouding van die wet van die Here nie vir ons kan red nie. Hy skryf dat die sulkes val onder die vloek. Daar is 'n vloek op elkeen wat dan nie stiptelik sou doen wat in die boek van die wet geskrywe staan nie. So leer Deuteronomium 27 vers 26 ook vir ons. My broers en susters, daar word niemand deur die onderhouding van die wet deur God vrygespreek nie. Want alleen hy wat deur God vrygespreek is, omdat hy glo in Jesus Christus, sal daardeur lewe. Skrywe Moses vir ons ook in Levitikus 18 vers 5. Hoekom? Omdat Christus Jesus ons losgekoop het van die vloek wat die wet meebring. Deur in ons plek het Jesus 'n vervloekte geword. Daarom is dit belangrik dat u en ek sal glo. Met ander woorde, deur die geloof ontvang ons ook die Heilige Gees van God. En daarom kan ons ook die wet van die Here steeds elke Sondag lees as 'n riglyn vir ons lewe hier op aarde. Kom ons luister. Hoe het God al hierdie woorde gespreek en gesê? Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag van jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie. Want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die 3de en aan die 4de geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie eintlik gebruik nie. Want die Here sal die een wat sy naam eintlik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen. Maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter, of jou diensknegt of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae die Here die hemel en die aarde gemaak en die see en alles wat daarin is. En op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer
of sy diensknegt, of sy dienstmaagd, of sy os, of sy esel, iets wat van jou naaste is nie. Wanneer ons na die wet van die Here luister, kan ons dan ook daarop antwoord met Psalm 119 en ons sing daar die eerste en die tweede vers. Wat met 'n ware berou en 'n opregte geloof hulle toevlug neem tot hulle enigste verlosser, Jesus Christus, verkondig die woord vergifnis van sondes. Daarom lees ons in Psalm 32 vers 1 en 5. Welgeluksalig is hy wie se oortredinge vergewe, wie se sonde bedek is. My sonde het ek U bekend gemaak, en my ongeregtigheid het ek nie bedek nie. Ek het gesê, ek wil aan die Here my oortredinge bely, en U het die ongeregtigheid van my sonde vergewe. Dan doen ons ook aan die hand van die geloofsbelijdenis vanoggend weer dit waarin ons vashou, dit waarin ons glo, en ons gebruik die apostoliese geloofsbelijdenis. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. En nou kan ons daarop jubelend antwoord met Psalm 25 vers 6. Wees
na die woord van die Here oop. By daardie baie bekende gedeelte in Lukas hoofstuk 24 en daar gaan ons saam lees vanaf vers 13 tot en met dan ook vers 35. Die baie bekende gedeelte van die Emmausgangers wat toe daar geen hoop is nie en die duisternis op hulle toegesak het na die kruisiging van Jesus, nadat hulle hom begrawe het, dan ook besluit het om terug te keer na Emmaus. Kom ons lees daar saam vanaf vers 13. En 2 van hulle was dieselfde dag op pad na 'n dorp wat 8 myl van Jerusalem af was met die naam Emmaus. En hulle was in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat voorgeval het. En terwyl hulle praat en mekaar ondervra, kom Jesus self nader en loop saam met hulle. Maar hulle oë is weerhou sodat hulle hom nie herken nie. En hy sê vir hulle, watter woorde is dit wat julle met mekaar loop en wissel? En waarom is julle bedroef? En die een wie se naam Kleopas was antwoord en sê vir hom, is u alleen 'n vreemdeling in Jerusalem? En weet u nie van die dinge wat in hierdie dae daarin gebeur het nie? En hy sê vir hulle, watter dinge? En hulle antwoord hom, die dinge aangaande Jesus, die Nasareëner, wat 'n profeet was, kragtig in werk en woord voor God en die hele volk. En hoe ons owerpriesters en owerstes hom oorgelewer het tot die doodstraf en hom gekruisig het. En ons het gehoop dat dit hy was wat Israel sou verlos. Maar nou is dit vandag, met dit alles die 3de dag vandat dit plaasgevind het. Maar sommige vroue uit ons het ons ook ontstel nadat hulle vroeg by die graf was. En toe hulle nie sy liggaam kry nie, het hulle gekom en gesê dat hulle ook 'n gesig gesien het van engele wat sê dat hy lewe. En sommige van die wat saam met hom was, het na die graf gegaan en dit net so gevind soos die vrou gesê het. Maar hom het hulle nie gesien nie. En hy sê vir hulle, o onverstandiges met harte wat traag is om te glo alles wat die profete gespreek het. Moes die Christus nie hierdie dinge ly en in sy heerlikheid ingaan? En hy het begin van Moses en al die profete af en vir hulle uitgelê in al die skrifte die dinge wat op hom betrekking het. Daarom kom hulle naby in die dorp waar hulle op reis was. En hy het gemaak asof hy verder wou gaan. Maar hulle het by hom aangedring en gesê, bly by ons, want dit is amper aand en die nag het gedaal. En hy het ingegaan om by hulle te bly. En toe hy met hulle aan tafel was, neem hy die brood en dank, en hy breek dit en gee dit aan hulle. Toe is hulle oë geopen, en hulle het hom herken, en hy het uit hulle gesig verdwyn. En hulle sê vir mekaar, was ons harte nie brandende in ons, toe hy met ons op die pad gepraat en vir ons die skrifte uitgelê het nie.
Toe staan hulle in dieselfde uur op en gaan na Jerusalem terug. En vind die 11 en die wat saam met hulle bymekaar was, wat sê, die Here het waarlik opgestaan en het aan Simon verskyn. Toe vertel hulle wat op die pad gebeur en hoe hy aan hulle bekend geword het by die breking van die brood. Tot sover skriflesing in hierdie oggend. Geseënd is u wat na die woorde kom luister het, wat hierdie woorde ter harte neem, en ook hierdie woorde elke dag gaan uitlewe. Laat ons deur middel van die kanselgebed, waartoe ons ook vir u uitnooi, saam met ons te bid, die Here God loof en prys, hom dank en groot maak. Kom ons bid saam. Onse Here en onse God, ook in hierdie oggend buig ons in aanbidding voor u as Skepper, Heer. Kom ons ook deur middel van die kanselgebed van 'n nietige, begenadigde sondaar mens, om aan u die dank, die lof, maar ook om vir u te prys, vir soveel liefde en vir soveel genade, wat u ook oor elkeen van ons uitgestort het. Ja, Here, ons weet dat daar 2 uitstaande kenmerke is, wat van u uitgaan: geregtigheid en waarheid. By ons wat ook u aanbid, soek u ook alleen die waarheid in ons binneste. Ons loof u dan ook dat u aan ons die Gees van waarheid gegee het. En ja, dat u nou, omdat ons in Jesus Christus glo, ook in ons harte en in ons lewe kom woon het, u kom tuis maak het. Daarom bid ons vanoggend ook dat ons gedagtes, ons woorde en ons gesindheid, ja, ons gewoontes, 'n bewys sal wees vir die wêreld daar buite, vir die mense met wie ons elke dag verkeer, dat Jesus Christus deur sy Gees ook in ons woon en in ons werk. Ja, dat die waarheid ook in ons woon en ons beheers. O Vader, mag die Gees, die Heilige Gees, ook vanoggend vir ons weer opnuut die waarheid laat ontdek. Laat ons ook sal jubel, omdat Jesus opgestaan het, omdat Jesus Satan en daarom ook die sonde en die dood oorwin het. Ja, dat die lewe en ons die belofte ontvang het, dat as ons in Jesus glo, sal ons ook lewe tot in alle ewigheid. Mag elke woord ook in hierdie oggend van u Seun vir ons waar gemaak word. Daarom wil ons kom bid, saai vanoggend ook hier by ons, sodat ons ook kan groei in woord en in krag. Dankie, Here Jesus,
vir elkeen wat opgekom het na u huis. Dankie vir elkeen wat vir u ook lief het en wat ook begeerte het om vir u te lewe. Maar ons weet, daar is ook baie siekes in hierdie gemeente en daarom wil ons ook vir hulle opdra. Ons weet dat daar ook van ons lidmate is wat gediagnoseer is met kanker en wat wag om genees te ontvang. Daarom wil ons van elke sieke vanoggend kom intree. Wil ons kom bid, o groot geneesheer, dat u wil in hulle lewe sal geskied. En dat u ook, as dit u wil is, vir hulle sal gesond maak, sodat hulle voort sal leef en van die grootheid en die liefde getuig in hulle lewe. Maak dit nou vir ons stil, sodat ons kan hoor wat die Gees van God ook in hierdie oggend vir ons wil sê. Ons bid dit en ons vra dit in die naam van Jesus, die koning van alle konings. Amen. Geliefdes in die Here Jesus Christus, as teksvers wil ek vanoggend neem die 15de vers daarvan Lukas hoofstuk 24. En terwyl hulle praat en mekaar ondervra, kom Jesus self nader en loop met hulle saam. Die tema vanoggend van ons boodskap is: Jesus het self nader gekom aan hierdie twee manne wat op pad was na Emmaus. My broers en susters, liewe jong mense, hierdie twee manne van Emmaus was ook ware disippels van die Here Jesus Christus. Hulle het hom in besonder ook geken en vir hom lief gehad. Hoe lank hulle deel van daardie 3 jaar se onderrig was aan die voete van Jesus, weet ons nie. Maar ons weet dat hulle navolgers van die Here Jesus Christus was en dat hulle ook teenwoordig was op daardie dag waarop hy gekruisig is en waar hy weggelê is in 'n donker graf. Sy woorde het ook op hulle groot impak gehad. Sy wonders het ook vir hulle ongelooflik baie beteken. Ondanks dit alles het hulle gehoop en geglo dat Jesus die een is wat vir hulle sou kom verlos van die Romeinse juk. Maar dan sien ons dat hulle kaartehuis in duie stort, as Jesus daar in die tuin van Getsemane gearresteer word. As Jesus voor die owerstes en Pilatus verskyn om verhoor te word. Maar zeer sekerlik die ergste was, as hulle moet aanskou dat Jesus aan die vloekpaal, waarvan Deuteronomium ook praat, gehang word, gekruisig word. Deuteronomium
21 vers 22 verwys na hierdie vloekpaal. Niks en niemand kon hulle langer vertrou nie. Hy, Jesus, het daar aan die kruis gesterwe. Hulle laaste hoop is weggelê in 'n graf. Ons sien hoe dat hulle vertoef, hoe dat hulle gehoop, gewag, vir amper 3 dae daar in Jerusalem. En dan besluit om terug te keer. Petrus en die disippels besluit om te gaan visvang. Hierdie 2 manne besluit ons gaan na huis toe. En dit dan terwyl hulle onderweg was. En met mekaar gepraat het oor al hierdie dinge. Sluit die Here Jesus Christus by hulle aan en stap saam met hulle. Maar ons sien ook dat hulle oë gesluit was. My broers en susters, liewe jong mense, ook ons weet en ons ervaar dit, hoe dat ook blindheid ons tref. Hoe dat ook ons, ondanks dat ons die woord en die gees het, dit ons nie die lewende Here sien, beleef en ervaar nie. Dat so baie van ons volksgenote ook in hierdie dae weier om te erken dat Jesus Christus opgestaan het, dat hy lewe, dat hy vir ons gaan plek berei het. Ja, aan die hand van die Emmausgangers kan ons sekerlik baie dinge opleer. Jesus Christus, die opgestane Heiland, leer ons vanoggend is altyd teenwoordig in die Gees by ons en in ons. Want tereg sê die woord, waar 2 of 3 in my naam vergader is, daar is ek by julle, met julle. Hy is ook die een wat bereid is om saam met jou en my, ondanks hoe moeilik jou pad is, daar die pad met jou te loop. In tye wanneer eensaamheid en alleenheid jou tref, wanneer nood so hoog is, dat jy nie bo daardie nood kan uitstyg nie, is hy die een wat daar is. Maar God dan, hy is die een wat daardie blindheid van ons kom wegneem. Dat ons ook met geestelike oë vir hom kan sien, as die opgestane Jesus Christus. Ja, dat ons vir hom ook in sy woord kan aanskou as die een wat deur God verheerlik is. Die disippels het geweet na daardie eerste Paasondag dat ook dat hulle nie alleen is nie. Daar was in daardie ure nie alleen sprake net van tere herinneringe nie. Nee, daar was ook daardie eenheidsband, 'n lewende band met die lewende Here, wat die dood en die graf vir ewig oorwin het. Hy was wat hy is, maar hy was self ook meer seun van God en seun van die mens. In hom het hulle 'n warmte ontdek, 'n grootheid en 'n krag wat self groter was
as voor die kruisiging. En die eerste van hierdie gedeeltes wil ek sê, Jesus Christus het nader gekom. En as Jesus nader kom, dan is dit om sy liefde oor ons oor te stof, om ons bewus te maak van daardie liefde wat hy koester vir ons, sy volgelinge. Hoe kan u indink hoe moeg en hoe moedeloos hierdie twee Emmausgangers was, wat hulle daar bevind in daardie uur op die pad? Kan u insien hoe donker hulle toekoms moes daaruit sien sonder Jesus, wat so oneindig baie vir hulle gedoen en beteken het in die afgelope 3 jaar? Ja, miskien voel hulle ook dat hulle alles gegee het vir hierdie Jesus van Nasaret. Hulle het in hom geglo. Hy sou weer die vrede kom bewerkstellig het van die Joodse volk waarna hulle so verlang het. En nou is hy dood, hy's morsdood, hy lewe nie meer nie. Hy's in 'n graf neer en weggelê vir ewig en altyd. En dit moes vir hulle baie moedeloos gemaak het. As hulle maar net weer die Ou Testament wou gelees het, want hulle het die Ou Testament gehad. As hulle tog maar net weer na die profete wou gaan luister het, wat geprofeteer het dat die Messias na hierdie wêreld sal kom as hulle verlosser en hulle redder. Dat met sy grote liefde hy ook vir hulle sou kom instaan. En nou sien ons ook as Jesus daar saam met hulle op die pad loop. Dan begin hy by Moses en die profete. En hy gaan haal daaruit wat op hom betrekking het. Die Seun van God. Die Messias wat na hierdie wêreld eenmaal kom. Hoe daar op die Emauspad om hy om hulle geloof te versterk. Om aan hierdie manne, soos aan die disippels en aan die vroue daar by die graf, nuwe hoop te gee. Daar die sekerheid dat hy ook vir ewig lewe en by hulle sal wees. Ja, ook in jou dag en my dag, kom die Here nader aan ons. Wil die Here vir jou en my vanoggend kom sê, ek wil in die jaar 2025 saam met jou en die jaar eindtyd met jou loop. Gee my net 'n kans. Vertrou net weer beslag op die Gees van God, wat jou ware metgesel in alles wil wees. En in die tweede plek sal ons die lewe die Here kom nader aan ons. As ons hier in sy huis, die gemeenskap met God, maar ook die gemeenskap, die koinonia met mekaar weer belewe. Daarom sê Matteus 18 vers 20, waar 2 of 3 in my naam vergader, daar is ek in julle midde. Anderlaas het die Hebreërs 10 vers 25 gelees wat sê, ons moenie van die samekomste van die gemeente af wegbly nie, soos party die gewoonte het, veral hier na COVID, bly ons mos weg, ons sit liefste voor die televisie, en ons klik, totdat ons die lekker dome nie kry, en na hom luister ons, maar ons kom nie meer om die
die gemeenskap met die heiliges te vier nie. Ja, sê Hebreërskrywers, is party se gewoontes is nie. Nee, ons moet mekaar eerder aanmoedig om na sy huis op te gaan. O, by ons, my broers en susters, moet daar 'n intieme begeerte wees. 'n diepgaande begeerte om op te gaan na die huis van die Here. Want daar in sy huis word ons verlei wanneer die woord van God deur die Dawie of deur Prof Rudolf verkondig word. In die byeenkomste moet ons opnuut weer ons Heiland en ons hoof ontmoet. Glo en weet dit. God wil in ons midde wees. God het 'n behoefte om met jou te praat en met jou te kommunikeer. Net soos wat hy met die ou Emmelsgangers by geleentheid gepraat het, daar waar hulle op die weg was na Emmels. Maar die Gees wil ons nie net uit die Ou Testament nie, maar ook uit die Nuwe Testament kom leer wie en wat hierdie Seun van God is. Wat hierdie Seun van die mens ook vir ons gedoen het. Ja, Jesus wil ook vir ons wys op ons te vele tekortkominge. Hy wil ons ook bewus maak van ons onnodige vrese en bekommernisse wat vir ons so kan aftrek in die moeras in. Maar hy wil ook vir ons bekend maak sy raadsplan en hy wil vir ons kom bedien met sy woord. Hy wil ons versterk. Hy wil met ons wees onderweg. In die derde plek sê ek, die Here kom nader aan ons. Want hy wil weer hê dat ons sy woord intiem moet gaan bestudeer. Ons moet ophou om so oppervlakkig die woord te lees. Dit is goed dat ons al hierdie boeke het wat vir ons meer kom leer van die woord, maar jy moet terugkeer in die eerste plek om die woord van God te bestudeer en neem dan die kommentare en neem dan die Bybelstudies op en lees en leer wat sê mense oor God en Jesus. Lukas skrywe daar in vers 29. Hulle het egter by hom aangedring en gesê, bly by ons, want dit is amper aand. En in vers 27 sien ons, daarna het hy by Moses en al die profete begin, en die skrifuitsprake wat op hom betrekking gehad het met hulle gedeel. En wat gebeur wanneer die woord van God weer kragtadig besit van jou lewe? Wat gebeur in jou lewe as jy Jesus Christus weer adem en leef? Hoe het hulle verstand oopgegaan om die skrifte te verstaan? Staan daar in die woord van God. Hy, deur sy Gees, maak vir ons die woord oop. Alleen Jesus is in staat om vir ons die skrif uit te lê. Hy gee aan ons die Heilige Gees, sodat ons ook kan verstaan
dit wat ons daar lees, en dit wat ons daar adem, hy gee vir ons die behoefte en die begeerte om na die ryke dieptes van God te gaan soek en te gaan belewe daar in sy woord. Daar is baie in die dae wat die woord van die Here lees, maar sonder om dit te verstaan. Eintlik is hulle maar besig net om so bolangs oor alles te gaan. Hulle gewete te stil. Hulle het dan 'n stukkie gelees. Hulle het dan so skietgebedjie opgesê. Maar jy ken die bekende gesegde, ook elke ketter met sy letter. So baie van ons neem die woord van God op en lees dit en verstaan dit net soos dit ons goed pas. My broers en susters in Jesus Christus, om so oppervlakkig met die woord van God om te gaan, dan kan jy maar net sowel die Bybel los. Dan kan jy maar net sowel ophou om te bid, want dit het geen waarde en geen betekenis vir jou siel en jou gees nie. Hier Jesus Christus wil ook jou verstand en jou hart kom oopmaak. En wanneer hy jou verstand en jou hart oopmaak, dan wil hy hê dat jy hom beter sal verstaan en dat jy sal begryp waaroor dit vir hom gaan. Ek sê in die 4de plek dat die Here Jesus 'n begeerte het om deel ook van jou huis en jou huis te word. Of jy jonk is en of jy oud is, hy wil in jou huis die prima plek, soos die Hollanders sal sê, kom inneem. Ja, hierdie Emmausgangers was seker ook maar dalk van die arbeidersklas. Of dalk was hulle maar net gewone burgers van hierdie land. Doodgewone mense wat gehoor het van Jesus en navolgers van hom geword het. Saam met hulle het hy op die pad geloop. En toe hulle vir Jesus sê, kom, dis amper nag, gaan saam met ons, kom eet saam met ons, kom slaap oor by ons. Het hy die uitnodiging sekerlik met dank aanvaar, want hy het 'n doel daarmee gehad. My broers en susters, liewe kinders, Jesus wil ook in ons huise inkom. Hy wil ook vir jou en my kom seën met die keur van sy seëninge. Hy wil vir ons kom ondersteun as ouers om ons kinders reg groot te maak. Hy wil vir elkeen van ons weer 'n geestelike tuiste kom bied. Liewe jong mense, as jy nog ongetroud is, bid jy al vir jou lewensmaat? Of jy nou 10 of 20 of 40, 60 jaar getroud is, dank jy elke dag die Here vir jou lewensmaat, vir dit wat hy doen en beteken vir jou. Liewe student, soos ons die pikke hier gehad het, as ons hoor by daardie jong mense die onsekerheid, wat maak hulle as hulle 'n CA
of 'n mediese graad het of 'n regsgraad het aan die einde van hulle universiteitsloopbaan, waar gaan hulle werk kry? Liewe jong mense, ken jy ook Jesus wanneer jy op 'n werkskeuse besluit? Maar God dan op die laaste plek sê ek, Jesus Christus kom ook na ons in 'n tyd van beproewing en 'n tyd van seer. Die reis van Jerusalem na Emmaus is 'n teenstelling van baie se lewe. Vir baie is ons pad hier op aarde 'n fees en 'n voorreg. Maar siekte jou tref. Asterix jou bloed trek, PAS. En die PA is hoër en jy gaan na die uroloog en hy diagnoseer jou met kanker. Ons dames, as jy voel aan die bors en daar is 'n tong, en die onkoloog sê chemo of bestraling is jou voorland, ken jy daardie stukkie weemoed wat vir jou besit neem? Die lewende Here van gister, vandag en môre is dieselfde. En ondanks dat jy gediagnoseer is, 'n ernstige siekte onderlewe, kan jy weet, hy is by jou. Hy bevind hom saam met jou op jou pad. Jy kan weet dat dit hy is, die een wat jou ondersteun en jou onderskraag en jou moed inpraat. Ja, met die opstanding uit die dode bevestig Jesus aan ons dat hy die dood oorwin het. Dat dit nie die graf is wat finaal die laaste sê oor ons lewe het nie. Hy, die herreese heiland, het oorwin. En daarom hoef ons nie bang, angstig of bevrees te wees nie. Want miskien na 10 of 11 jaar sê die uroloog vir jou, jy het nie kanker nie. Of sê die spesialist vir jou, jy is gesond, wees dankbaar en gaan lewe, 'n vol lewe. My broers en susters, geliefdes in Jesus Christus, as u wil hê dat die Here Jesus ook nader aan jou kom, dat hy ook die diepste begeertes van jou moet kom bevredig, dan moet u nader, steeds nader ook aan hom kom. Dan moet u nie uitstel na môre en oormôre nie. U mag nie uitstel nie. Nee, vandag is die wel aangename tyd om hom aan te neem, om besit van hom te neem, om hom joune te maak. U mag nie allerlei verskoning sê, my werk
my finansiële toestand, my siekte maak dat ek die Jesus Christus kan volg en naweef nie. Gaan heen. Want ons lees dat die Emmausgangers daar die nag nog teruggekeer het na Jerusalem, om vir die disippels en die omstanders te gaan vertel van daardie ontmoeting wat hulle met Jesus gehad het op die pad. Ek wil vanoggend vir u uitdaag, gaan heen en gaan vertel dit wat u as persoon belewe het. Om dan, glo, vertrou op hom in alles, met jou alles. Amen. Laat ons saam bid. Here Jesus, ook in hierdie oggend dank ons u vir u bemoeienis met elkeen van ons. Dank ons u Here dat u ons uitverkies het, dat u vir ons by die naam geroep het, dat ons seker kan wees dat ons naam ook geskryf is in die boek van die lewe. En dit alleen omdat Jesus ook vir ons sondes gesterf het. Ook vir ons en namens ons gestaan het en lewe tot in alle ewigheid. Dankie Vader vir die bemoeienis met ons. Dankie dat die graf oopgegaan het en Jesus lewe tot in alle ewigheid. Daarom wil ons nou ook ombid vir 'n nuwe week op elkeen van ons wag. Uitdagings, bekommernis, en noem maar op, vrees, angs. Neem dit weg in Jesus naam. Maak vir ons sterk. Geef vir ons krag deur die Heilige Gees om daardie angs, bekommernis en siekte te kan oorwin. Ons bid dit en ons vra dit, smeek dit, ook in die naam van Jesus, ons redder en ons verlosser. Amen. Ons slotgesang is hier 'n pragtige gesang 270. Ontwaak jy wat slaap en staan op by die dood. Laat Christus se lig in jou lewe. Verse 3. Gelukkig is almal wat leef in die lig. Deur Christus gewek tot die lewe. Geen vrees vir die oordeel, die laaste gerig en wat daarop volg. Verse 1, 2, 3 en slotte.
6 vers 24 tot en met 26. Die Here sal jou seën en behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal oor elkeen van julle sy aangesig verhef en aan elkeen van julle wat daarom vra, sy vrede gee. Amen.